Sit gemaklik op jou stoel. Sit jou regterhand op jou hart en jou linkerhand op jou maag. Haal stadig in vir 4 sekondes. Hou dit in vir 4 sekondes en dan blaas jy uit vir 4 sekondes. In 1 2 3 4. Hou 1 2 3 4 uit. 1 2 3 4. In 1 2 3 4. Hou 1 2 3 4 uit. 1 2 3 4. Voel hoe jou hele lyf ontspan. Psalm 46 vers 1 sê: God is vir ons 'n toevlug en 'n sterkte. 'n Toevlug is 'n plek waartoe jy gaan as jy bekommerd of bang voel. Die Here sê met hierdie versie dat jy enige tyd wanneer jy bekommerd of bang is, na hom toe kan gaan. Asem nou in en dan sê jy: God is my toevlug. En as jy uitasem, sê jy: en my sterkte. Dink aan die vraestel wat kom. En nou as jy dalk 'n moeilike vraag het of jy voel 'n bietjie oorweldig, dan kan jy net inasem en sê: God is my toevlug. En uitasem sê: en my sterkte. Kom ons bid saam. Here Jesus, wees my toevlug en my sterkte. Help my om rustig te wees en te onthou dat U saam met my is, ook in hierdie eksamen.